Hallo julle, hier is ek nou weer terug. Dis nou so die laaste sessie van Jakob wat ons nou gaan hanteer hier uit Genesis uit. Gemaak slank reg, ek wag vir julle. Wees rustig, ek wag vir julle. Ek is nou weer terug. Ons is nou by die laaste gedeelte van Jakob. Miskien kan ons weer in die toekoms bietjie mooi kyk na omdat sulke kosbare waarhede in hierdie geskiedenis van Jakob hier in Genesis. Maar dit is spesiaal Jakob. Hy is besig om te sterf. Dit is onthou hy en sy seuns wat natuurlik nou Benjamin insluit, almal van hulle later in Egipte geland. Josef is mos vooruitgestuur en hy het natuurlik daar vir hulle 'n plek voorberei en hier is die hele familie natuurlik nou daar in Egipte. Maar daar is so laaste wens wat in Jakob se hart wakker word oor die belofte wat hy aan God gedoen het om terug te gaan na sy huis, toe sy familieplek, die grond wat God vir hom gegee het. Julle sal onthou as 'n jong man as hy dan na Laban toe te gevlug sy broer, verskriklike uitdagings gehad en hy terug gegaan huis toe, hy's heeltyd daar en nou in die hongersnood is in Egipte. Hy sê dan vers 29 van Genesis 49 sê hy die volgende: Jakob het vir sy kinders gesê daar op die sterfbed, sê hy: wanneer ek sterf en met julle my gaan begrawe in die familiegraf in die grot op die grond van die Hetiet Ephron. Dis grond wat Abraham gekoop het. So dis eintlik die familiegrond. Dit is eintlik waar die Here hulle geseën het. Dis die plek wat God vir hulle gegee het. Terwyl hy in Egipte is daar 'n verlang in sy hart. As hy sterf, sê hy vir sy kinders, vat my terug huis toe. Want die Heilige God vir hom gesê, hy moet terug aan Bethel toe, na die plek wat hy vir hom bestel het. Gestooi hom om daar te kry. En nou is daar 'n verlange, dat hy sê, ek wil huis toe gaan. Daar is my so mooi eerbetoning in daardie opdrag wat God vir hom gegee het, waar hy natuurlik gebid het. Hy het ons al gebid, Here, ek sal terugkom, en dis eintlik die Here wat daar gebed in hom plaas. Nou gaan Josef na Farao toe en hy sê, ek wil my pa gaan begrawe. Daar in vers 6 van hoofstuk 5 lees ons die volgende: Farao het geantwoord: gaan en begrawe jou vader soos hy jou met 'n eed laat beloof het. So die Farao sê soos jou pa beloof het, vat hom terug na die grond toe. Hoor jy, en dis dit so mooi daar in vers 8, dat sê die hele familie van Josef en sy broers en familie van sy pa is ook saam. Net die kinders en kleinvee en die grootvee het in die goosenstreef agtergebly. Mooi hierdie woorde, sy sê na vers 9, waans en perde is met Josef saam. Hulle was 'n baie groot stoet. So dit lyk vir my omtrent die helfte van Egipte trek saam om vir Jakob terug te vat huis toe. Hy het gevlug en hy was swaarder. Nou eer hulle God deur hierdie man wat deur God geroep is te sorg dat hy weer terug gaan huis toe. So sorg die Here vir Jakob dat hy daar begrawe word by die familieplek. Hy het nie in 'n vreemde land dood gegaan nie. Of dat daar hy dood gegaan, maar hy het nie daar gebly nie. Hy moet teruggaan daar waar God hom bestel het. Jy sien, vriende, die plek wat God vir ons bestel en daar waar hy ons wil hê, is so belangrik. Partykeer is 'n afdwaal en jy gaan op 'n afdwaalpaadjie, maar jy terugkom na die plek waar God vir jou bestel. Die plek waar hy vir jou seën en die plek waar hy geëer word. En partykeer wees dat ons Sondag kerk toe moet kom, daar by God ons bestel. Ons moet nie by inkomste van die kinders van God verwaarloos nie. Dis 'n bestelling wat God vir ons gee. Baie van ons mense het 'n baie spesiale plek waar hy stilte tyd hou. Moenie daai plekke verwaarloos nie. God sonder ons af. En hy bring ons bymekaar en hy wil vir ons kom seën. Presies dit wat deel van sy plan is, maar ook daar waar ons moet wees. Weet nie waar bevind jy jouself nie. Miskien is jy ook soos Jakob wat nou weggeraak het daar by Laban. Dit gaan goed met hom, maar dis nie waar God wil hê hy moet wees. Hy
Hy gee verlange aan jou hart en hy wil jou terugbring huis toe. God bestel ons altyd terug na sy plan toe. Wat die Here vir jou onderneem om nou in hierdie oomblik jou hart te ondersoek rondom jou geluk, jou vrede. Dis die vrug van die Gees in jou hart. Miskien is daar onrustigheid in jou hart en miskien so 'n bietjie oorlog. Gaan kyk maar net of jy by die regte plek is. Baie keer as op 'n verkeerde plek is, dan raak die Here baie onrustig. Ons raak baie onrustig oor ons nie daai ontmoeting met die Here het nie. Kom terug daar waar hy jou bestel. Baie keer is baie slim stories en baie verskonings geen rede is nie waarom ons nou nie meer doen wat ons moet doen nie. Want hy, wanneer ons kinders van God is, dan luister ons vir hom. Want hy weet ons uit die beste vir ons en hy ken al die antwoorde. Mag die Here vir jou seën in die plek waar jou huwelik op hierdie stadium is. Mag hy vir jou seën, my broeder, in die voorbeeld wat jy in jou huis is. Mag hy vir julle onderneem daar by die werk ook waar jy jouself vind. En liewe mevrou, sustertjie, mag die Here vir jou seën ook rondom die plek wat jy ook vind rondom jouself binne in julle familie en die kind, jong mense ook. Kom ons word stil en sê, Here, is ek op die plek waar U wil hê ek moet wees? Geestelik, miskien fisies ook, maar veral geestelik. En help my om stil te wees. Bring my terug huis toe. Dis 'n kosbare ervaring wat Josef gehad het saam met sy pa en die broers en die, al die familie. Hier gaan hulle hele lot af. Terug na die plek, die grond, die grot wat Abraham gekoop het. En daar by die familiegraf, sê die skrif. Dis waar dit eindig. Die plek wat God vir hom bestel het. Kom ons bid net saam. En Here, so vra ons dat ook in hierdie dag so met hierdie getuienis van Jakob wat terug moes gaan na sy plek toe. Wil ek bid vir almal wat nou luister na hierdie video. Dat almal mooi sal luister en sal vra, Here, is ons die plek waar U ons bestel het? Is ek besig met die goed waarmee U tevrede is? Luister ek nog na U stem? Hoor ek U roepstem in my hart en die roeping vir die taak wat U op my gelê het? Seën, Here, meerige kind van U in hierdie dag, nie net wat luister na die video, maar sommer in die hele land en die hele wêreld. Waar ons verdwaal het, bring vir ons weer terug. Asseblief, Here, help vir ons om U te eer met die plek wat U vir ons beplan en vir ons kom seën ook. Amen. Amen. Spesiaal dat die Here vir Joshua ook sy afsonder nie. Hy sê, trek jou skoene uit en vir Moses ook nie. Want die grond waarop jy staan is heilig. Dis daar waar God wil praat, afgesonder wat die Here met ons wil praat. Hier is seën vir jou. Volgende week gaan ons 'n bietjie daar uit die tankwa vir 'n paar video's maak. Ons gaan kyk wat die inspirasies van daar kry. En soos die Here wil, mag hy vir ons seën volgende week weer so by mekaar te kom. Sê maar net weer vir julle, onthou, wees lief vir die Here, want hy is lief vir jou. Tot ziens. Tot volgende.